Ons verwelkom die laaste week van herfs. Hier is wat jy hierdie week moet weet. Ons vra gemeentelede om asseblief kennis te neem dat ons eredienste van nou af lewendig uitgesaai word tydens die eerste en tweede diens. Jy kan dus die lewendige uitsending om 8:00 en 9:45 op ons YouTube kanaal kyk. Vanaand gaan ons aan met 'n Bybelskool reeks tydens Dieperdelf om 6:00. Die tema van hierdie reeks is: Hoe lees ek die evangelies? Ons gesels oor hoekom die evangelies soveel van mekaar verskil, hoe daar ontwikkeling in die storielyn is en die een bron wat ons nog nie uitgevind het nie. Ons hoop om jou vanaand daar te sien. Die jeugbediening wil graag die gemeente se Brood op die Water projek ondersteun en het elkeen van ons se hulp nodig. Hulle poog om teen Jeugdag, 16 Junie, soveel as moontlik nie bederfbare blikkies kos in te samel wat hulle graag aan hierdie projek wil skenk. Almal is welkom om 'n bydrae te maak. Sal ons vra dat elke gesin in die gemeente net een blikkie kos kan bring? Dan maak ons 'n reuse verskil. Bring jou blikkie saam en kom plaas dit in die houer by die voorportaal. Dis amper weer tyd vir ons vrouekamp. Hierdie jaar se kamp is van 2 tot 4 Augustus by Evata kampterrein. Kos is beloop R1000 per persoon en sluit kos en verblyf in. Hou solank hierdie datum oop en gaan skryf in deur die skakel op ons webwerf onder nou te volg. Die Komani uittrek aksie word beplan vir 22 tot 26 September. Ondersteun omgee deur klere vir kinders as ook mans, kleiner nommers vir die gemeenskap in die Noord-Kaap te skenk. Die donasies kan by die kerkkantoor afgegee word. Merk dit asseblief as Komani. Vir enige navraag kontak gerus vir Gail Horak. Dit is al vir eers. Sien julle weer volgende keer.